Okay, ek sien nou vir die ding share. Amper klaar en dis fout met julle. Sê hulle Bernard. Jy nou sê I want for out there. Ja. Flip is so dit hulle. Jy maar laat hierdie gaan toe maar man. Maar so kan dit so kan as. Jy jou duiwel. Kon Anna Stefan staan op 'n dak, so hy sou nie jou antwoord as jy hom bel nie. Nog 10 sekondes. Hy moet restoration doen by 'n museum. Ja, is dit is 'n museum hier naby ons vir ons community project moet ons restoration doen. Maar ek het gister geverf, is op scaffolding staan. Kun jy die stream join? Ek gee jou gou. Mos naglaat. Ek koop ek kan hulle hoor. Ek hoor as dit ontkrap praat hulle. Hey, perra, wat het hier gebeur nie? Ja, ek kom so agter. Ja. Schafer is nicht länger in deinem Besitz. Ja, das ist lekker. Nou kom ons kyk die speelkonne. Hy champ vorige season geet, so ek sou so sê. Want hy sweet. Wat? Hoe is hy dood? Connor, hoe is hy dood? Ja, ek like hom. Was daar iemand 90 luggage? Ek hou van Overwatch op PC. Dit voel soveel makkeliker om te aim. Daar's twee mense wat die stream kyk. Kan jy? Kan jy hallo hoor? Plan. Ek het baleer. Wag, kan jy almal hoor? Dit is 5, 4. Ek kon sê toe harder. Nee, hy sê Fris Stefan is beter as Jules. Jules kry net lucky kills. Fuck off, man, right? Okay, wag, so Stefan, wie hoor jy? Ja, Bernard, ek dink wat stuur ek vir jou op Instagram. Jy moet eure drone verwenden om alle bombe aufzuspüren.
on your kaarte klaai sy therapie. Jou therapist sê dit is 'n rapist. Konner, moet ek vir Stefan daai sticker stuur? Dis al op sal bly. Ja, wat sê ja. Dis 21 lelikie. Nog 10 sekondes. As ek in die sticker. Nee, jy sê in die sticker nie. Einsatz in 5 sekondes. Kitchen herstel die ding. Jy moet daai bom vind en dit skaf. Wat the fuck? Weet jy dit nog? Ek wil vir Connor aan stuur. Ach, kon nie, ek gaan so meer. Jesus, dit is vir jou oos. Dit is een klomp. Die blits my nou self. Ja, trouwens. Is dit oorhoog skoon? Wat op? Toes is haar ouwe in Sunrise, Sunrise. Hoe soos die impact gaat om venster te hou van boe af? VIP is skoon. Ek draai movie theater. Movie theater is skoon. Ja, ek hou hooi. Ja, das war auch gut.
site, hulle almal het nou net weggehardloop. En terwyl hulle besig van voor af. Dis Ram. Ja. Maar hy sê so niet nie. Badkommer, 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 dok badkommer. Hy lê op die vloer. Waar is hier op badkommer? As iemand sê van bo af is. Wat doen ons span? Ek kan nie bo bly as niemand te cover nie. Ja. Moluus nie lyk nie ek word ja, van die namele sy. Rarig. Hoe dit is lekker. Nee, jy staan agter die bom besig om te konsplat by sy aan die deur kyk. Hoe het dit dan gedoen? Wat weer op dan? Hy sê my nie die is. Ek dink ek kan dit uit. Die vriend het seker dat hy se champ. 0.9. Wat de flip kyk julle? Dit klink so. Ek weet ons het een nou met dit sal hê. Den Bereich sichern, die Bomben weiter schießen. Nee, Video von Zyklo. Sinto, jy moet dan meer begin speel, dat jy weer begin sien wat sy nuwe opwekte. Nou, sit ons steeds wel eens met die maat, maar nog steeds dat daar uitgeef. Die Gegner haar meine Bombe entdeckt, verteidigt. Was hier die chicken again die jy opgeleid? Bernard, jy is so useless soos een gehekelde kondoor, dat is al meer. Ja, is dan meer. Sticky. Ja, ek maak lekker spawn, ach, so speaks. Maar jy kan nou al goed uitskiet, hulle dit verander. Jy hoef dit nie meer te bom nie. Ja. Ja, maar dan kom by. Moet jy help. Poolside venster. Alles bij ons. Ah, zij was in mijn school geweest. Oeh, maar zij is, ik denk dat ze getrouwd, ze heeft niet te worden. Zij heeft al kind. Ek dink jy like dit. As hulle kind is.
Ek dink jy like het, so. Hulle het my verdruim van al klasse kan. Oes, so jy sê jy gaan een van die daar gering wees. Wat het tussen jou en Imke toe gebeur? Nur nog een gegner übrig. Ja. 15 Sekunden noch. Ja. Wat het hulle gesê, Bernard? Hy noem jou toxic bitch. Ag, dis okay. Ek dink hy like dit as mens om 'n bitch. Ja. Ek dink ek voel dat hom hier aan so wag mis. Ek dink man jy het dan nie meer die ST nie. Ja, maar ek elke bullet op die fucking swart kom. Magazine wechsel. Oh, fuck it. Die Gegner haben meine Bombe lokalisiert. Tschüss. So ek neem maar, so jy dan nie meer jou bakkie nie. Oe. Maar ek neem maar die M2 is lekkerder. So jy vinniger is. Hoe kom een RS3? Ja. Is die, ek neem aan die M2 is ook vinnig as die ST was. Is hy opgesoek? Hy rappels is 'n klein bitch of fucking aqua. J. Bernard! Seker trouwer is gedisconnect. Seker een groter, dubbel. Hij is een
Ja. Die drifting wat hulle nou gedoen het was jou kar. Het jy seker bestuur? What the fuck, ek sal weer. Ek kan so dink. Bro, hoe kom jy hier? Toef moeders. Ons gaan nie plant nie, ons gaan aan die ander site plant. Hey, glad. Ja, ek spaak. Help. Tenminste, weet jy nou hoe dit te doen. Ja, is dit nie net brick inhou dan petrotroppie? Zeit läuft in 10 Sekunden ab. Die Gegner entschärfen eine Bombe. Ihr Entschärfer muss nicht. Jij is onafhankelijk voor een manier. Jij is onafhankelijk. Nou, maar hoe moet jy traction afzet? Dus al twee rechts, al drie rechts. Heet je het al probeer met dit aan? Dit is toch dom. Dit is zo cool geweest als je hem kon intrekken, zoals Faction nu. Hoe kan waar je waar je kijkt, die is het een geit. Want het is lekker om op boord te hebben. Nee, dat is maar zo'n geit. Ja. Ja, maar ons moet benen, ons moet niet waar je waar kijkt, die is niet. Ja, maar ik wil dat een rit van Gerald gaat. Oh, hij is gescary, hij is gescary. Ja, maar als je onafgespeeld hebt, kun je die plan daarna. Dan kun je kill krijgen, niet dood. Nou, dat is cool. Corona speel of een fucking lag. Maar wat ook zo lekker werkt als je die, ach, nog even zonder wat er was zin niet. Ook iets geweest met die... Ja, John zei, was een beetje in elkaar, man. Mag ik je aan tuin, niet? Die bomben weiter schiffen. Ik heb het ook een beetje gespeeld, het is nog eens lekker. Het is nog cool dat je kan vliegen. Wat zeg je, je moet zo'n Siege aan ook spelen. Ja. Es bleiben 5 Sekunden. Ist okay. 8 und 2 und 3. Die Gegner haben eine Bombe lokalisiert. Auf feindliche Aktionen vorbereiten. Sicherheitsabstand halten. Wäre scharf gemacht. Abstand. Oh. Ek kan niks met die persoon. Ek kan nie van die eindsuit nie. Dof. Hier ou skiet net. Waar is hy? Ek het nie idee nie. Ek dink hy is op die hartjies gesien dat hy nou kom. Ek gaan gou kerk staan.
Kijk het, ik denk veel. Maar ik denk wel, ze willen druin over. Ik denk dat ik weer over in de rug. Ik denk dat ze ook nu, ik ga nu ook wel uitdoen. Dat is wel weer zijn. Hij tijd zo erop kunnen. Ja, interrogation. Wie gaan gaan? Is mijn mic gemuut? Nee. Dan kun je bij mij komen. Het is goede meisje kort. En wel net voor dat daar gaan ze wijs toe. Nou, hij is toe met jou. Jij is hartzeer. Kan dinge soos bietjie kan pot lider ons terug te voet op die pas. Jy kan pot lider ons meer in die pijl. Ja, ek is reg in die jok nie. My het ook baie ons rond nie ek. Jylle mens om my kak. Connor, ek het eers gehoor gehad in die game nie, en ek het ons steeds boelig geëindig. Ek was tweede, jy was eerste. Hoe is my win-loss beter as jou nou? Dis net omdat hy te makkeliker mense speel, sy Katie begin val. Toe ons begin speel, was het door. Ja, jy gaan sien, het gaan ook afgaan. Hulle speel nie nou meer ten koppers nie. Hulle speel nie meer ten koppers nie. Hulle speel nou ten rechte mense. Ok, volgende game. Jy moet dan boe my wees. Meer kills, meer punte. Anders soek ek, nee, ja, dan anders soek ek jou Black Eyes. Anders soek ek jou Black Eyes. Black Eyes vir my kese. Gedrade panties. Wat de flip sy met jou? Ek dink ook so. Stil, het jy vir, wat som geken? Ha, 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 ha.
Ik zou weer naar een ander huis. Heeft iemand zijn missie omgeloos? Hoe komt het omgeloos? Wat zei ik hier? Ik zoek van jy sien en as jy met daar oor geklaai het nie. Jy sê, jy spoor aan die sommige games nie. Maar hy dan sommige ook gespeel het hy nie. Keiler vanavond.
Wacht maar. Toen Inca dit gedaan heeft, heb jij nog zo'n 6 weken achter gym gegym. Ja. Ik weet niet, dat moet wel weer staan zo'n dus. Maar ik neem een paar ghost plooien gewoonlijk daar. Ik neem een paar ghost plooien gewoonlijk daar. Is er niet iemand anders wat sowieso gaat niet? Vooral voor Kevin. Kevin is daar. Julia, krijg ons een vijfde hier, dat is bijna maaikjes. Ik heb lees dat van de leren nu, want ik speel er niet veel aan. Ik kan zo'n hom. Die is nog daar. Ik weet echt niet die nopje. Ik wil het niet verder. Stel eens. Ik zie eerder veel gezegd dat ik hier bij het pad stokken. Maar is jullie ook nou vakantie of recess break te doen? Eigenlijk is een beest. Ik zie niet dat ik van mij zie. Choose jij sporty leader. Moet iemand wezen wat zo mis zou gaan. Zat ze je meisjes aan? Wat voor meisjes zomaar, ik vind het niet alleen te gaan nie.
Janai is nou single. Ik of je een school goal pad. Kung Fu Panda 4. Ja. Ek het ook ontdek. Ja, dat wil ik zeggen. Zij wordt zo'n middag. Dat is niet. Dat is weer jammer. Zij wordt ook naar het reis. Hoe je door aan? Ik heb zo baie advertentie van hierdie Timo. Timo. Ja, dit is soos een plek waar jy nou kan weer goed koop. Dit is dus. Okay, bye. Tomorrow. Action time by Dynamica. We go to the first effort to see that like a funnel school clear, bro. Just hockey clear. Wow. Connor. Dit is een, dan sit een show hier voor op Tux host. Met een baie mense op drie. Laas jaar was het Neon Dream, Vol Lindley, Stoegwolf, so ons, Drooms en Droom. Ja, Connor was ook hier, maar hy was, ja, hy was een kitty.
Hy het 'n Jaggerbom gedown en toe brandewyn ook, ja. Ja. Hy sê ek het net daai rond gekom. Ja, weet jy wat 'n kar wat jy moet kry? Sy SS. Hy vir iets klink so mooi. Maar dis effek daai, jy sê vir jy hoor hom sê so die Mustangs. Hm, dis. Jy kan hom vind in 'n bakkie, so kan jy jou bakkie weer terug. Ja, maar dit is plat, so 'n platterige bakkie. Sien jy, dit is jou nie. Ja, want het is 5.7 liter, denk ik, of 6 liter, 5.7. Kan er? Ja? Je maaikie is daar niet kop bij jou. Van nou. Nu die? Ja. Oh nee. Zo is, jy dan vir Annika nog. Dit was my vreksdag vandag. Ja, en Kevin keer jy net af en toe die kruip. Toe jy so is, dis hy soos, ek dink dit is nog, hy worry nie. Ja, want die meisje sê het ek sy jou ma gemessage. Wat sê jy dan vir jou ma? Sy het dit vir my gestuur, wat moes ek doen? Ek sê jou. Ach, nee. Ek bedoel die dalk. Ja, dan was jy al slaap as toe sê. Wanneer fight Jake Paul en Mike Tyson? Nee, Netflix het gesê, hulle gaan stream. Weet jy wat 'n movie wat jy moet kyk, is Bob Marley se documentary movie wat hulle uitgebring het. Is 'n documentary so oor hom. Connor Bob Marley is 'n sanger. Jy het al sy liedjies gehoor, kon spoeg of jy. Ja. Jou kom hier, as jy nou moet skree nie. Ek volken haat, man. Bang. Ja, niemand het jou opgeskit nie. Sê jy dat, hoor jy, Connor? Dis hy. Dit remind me aan Fishtail. Dan is wat Jellyfish, dan sing hulle dit. Ben Bravo, sy is het graag van hulle dood. Gaan hulle dood? Hierdie shark hulle. Ja, ek weet ook nie. Ek kan net onthou, en kom hulle dans hulle soos. Ja. O ja, te denk hulle dis die vis wat het gedoen het, die Oscar, ja. Die Wolfsmith. Ja. Wat man vir wat my Och, jou
smijt, dat moet ik wel in de net. So baie. Ja, kan jy, die vorige keer toe ons hier was, staan hy stil voor die bridge. Pa! So, nice. Sien, hier is nou die scene van die movie. Hey, little thing! It's gonna be alright! This is how you sing it, Oscar. Yeah. Sykes, he like you, man. Que problema, homem? Yeah, yeah. Why is it that Melox can sting other people, but they have no effect? Kan jy so praat? Jy kan jy soos 'n rastaman praat? Jules, kan jy soos 'n rastaman praat? Jy getrouw jyself as een. Nee, jy getrouw jyself as een. Dat vroeg sê jy. Ok, wie bring grenuit? Oh, sê die opa Joe. Die dier oop. Nog 10 sekunden. Drill. Een lekker tijd meer die oop. 5 sekunden bis zum Einsatz. Dat vroeg sê jy. Eure Mission lokalisiert und entfernt. Nee. Sie nur Rafi. So lang vat ons game kry. Wie skiet daar oop? What the fuck? Oké, wie gaan eerst zijn? Een idee. Wat zit hier achter? Oké, hy was genok. Altoe was vir Bridge Conner, hulle het voete, Conner. So wat jy vir my... Scrap call out. Ja, tune om Jerry, tune om. Mhm. Veer is die Afrikaanse Engels. Hoe weet jy nie? Fucker. Is hy nie op die French list nie? Ek toch nou, jy was nou nou Engels. Sjoe. What a champ. Hy praat met net so wat goeie collabs gee. Fuck jou wel. Dis ons die, het jou vis, ek dink is Zachary Justice is die Instagram ouse naam. En sê hy nog vir sy goal. Net om confusion te vermy vanavond. Noem jy my daddy en hom dad. Is het net so dat ons nie altoe vir die sout reach nie. 5 sekunden bis Einsatz. My plesier. Hou op scan, jou kam. Jou kam, boy.
Dit was Jules. Dit was Jules. Dit was die ekkie. Ja, fok of Hendrik. Wie glo jy? Is dit skoon? Nou drone. Het jy hulle nie drones nie? Hulle het 'n video. Wat jy dat push drone nie. Ons nie maar nou. Hulle drone jy sê. Ek sê iets, moenie net ding ping nie. Ons ou deur die bridge. Hoe te gewete gaan piek? Hoe weet hy ek sien? Maar okay. Weet jy ons voor die venster? Dit is reg. Tjera weer Dr. Sef. Hey, cheers. Ek verstaan nie hoe die ou geweet ek staan nie.